In hierdie vraag moet jy twee punte op 'n LM-kromme met mekaar vergelyk. Kom ons kyk hoe gaan jy te werk om dit te doen. So wat ons doen, ons trek eers die LM-kromme. Rentekoers, vlak van produksie en inkome, en daar is ons LM-kromme. Uit 'n opwaartse verloop. En dan kies ons twee punte, sê punt A, punt B. As ons bloot na die diagram kyk, kan ons sien dat dit is die rentekoers by punt A, en sê maar, dit is ons inkome by punt A. By punt B is die rentekoers hoër, rentekoers 2, en die vlak van produksie is ook hoër by die vlak van produksie 2. Nou is die vraag is, hoekom is die vlak van produksie hoër? Hoekom is die rentekoers hoër? Want dit wys daar 'n verskil tussen hierdie twee punte. Nou, wanneer ons die LM-kromme aflei, maak ons die aanname dat daar 'n toename is in die vlak van produksie. So dit is deur middel as gevolg van die aanname dat die vlak van produksie dan styg. As ons kyk na die rentekoers, is die vraag hoekom styg die rentekoers? En hier gaan ons terug en sê maar as die vlak van produksie en inkome toeneem in die ekonomie, word daar meer transaksies gedoen en die vraag na geld styg. En dit lei dan tot 'n stygging in die rentekoers. So as jy kyk na punt B, sal jy sien die rentekoers is hoër en as gevolg omdat die vraag na geld hoër is. As jy jou geldmark of finansiële markdiagram trek, dan sal jy sien dit is die volgende is wat daar gebeur. Soos wat die vlak van produksie toeneem, styg die vraag na geld en daar's 'n toename in die rentekoers.